Paasfeesprobleme. Jesus en sy disippels gaan terug na Betanië toe. En later daardie aand gaan Judas haastig Jerusalem toe om iets te doen wat hy al baie lank beplan. Ek wil die hoëpriester sien. 'n Man met die naam Judas Iskariot wil hy sien, hy sê dis dringend. Judas Iskariot, sê die hoëpriester. Hy is die een van Jesus se disippels, bring hom in. Ek weet hoe graag u van Jesus ontslae wil raak, sê Judas. Wat sal u my gee om hom oor te gee? Weg van die skares mense wat in hom glo. Toe sê die hoëpriester, 30 stukke silwer. Daarna wag Judas vir die regte oomblik om Jesus aan die Joodse leiers oor te gee. Maar terwyl Judas besig is om skelmplanne te maak met die hoëpriester, dink Jesus vooruit aan die Paasfees. Jesus roep vir Petrus en vir Johannes eenkant toe. Gaan Jerusalem toe en maak gereed vir die Paasfees, sê hy vir hulle. Waarheen kan ons gaan sodat die vyande u nie sal sien nie, sê hulle vir hom. Wanneer julle in die stad kom, sal julle 'n man sien wat 'n kan met water dra. Volg hom huis toe. Vra die eienaar van die huis om julle die vertrek te wys waar ons die Paasete kan eet, sê Jesus. Petrus en Johannes gaan toe dadelik. Hulle kry 'n man wat 'n kan water dra en volg hom na sy huis toe. Ekskuus meneer, waar is die vertrek waar Jesus en sy disippels die Paasete kan eet? Vra hulle vir hom. Kom saam met my, sê hy vir hulle. Die man wie sy huis dit is, wys toe vir Petrus en vir Johannes 'n groot bovertrek. En daar maak hulle alles vir die Paasete gereed. Terwyl die disippels gereed maak om die ete te geniet, kniel Jesus net soos 'n dienskneg om hulle voete te was. Nee Here, ek is nie goed genoeg dat u vir my 'n dienskneg kan wees nie, sê een van die disippels. As ek nie jou voete was nie, Petrus, kan jy nie die ewige lewe kry nie, sê Jesus toe vir hom. Nadat Jesus al die disippels se voete gewas het, gaan sit hy weer by die tafel. As ek, julle Here en julle Meester, julle kan dien, moet julle ook dieselfde vir mekaar doen. Die dienaar is nie groter as die meester nie. Jesus leer toe sy disippels, maar hulle verstaan nie alles wat hy sê nie. Dan sê hy iets vreesliks. Een van julle gaan my verraai. Here, is dit ek? Vra een van die disippels vir hom. Toe sê Jesus, die een vir wie ek die brood gee, hy sal my verraai. Toe staan Judas dadelik van die tafel af op en gaan vinnig uit. Die ander disippels verstaan nie hoekom nie. En toe is dit die Here se ete. Nadat Judas die verraaier weg is, tel Jesus 'n stukkie brood op. Hy dank God daarvoor, breek dit en gee dit vir sy disippels. Hy sê, dit is my liggaam. Dan hou Jesus 'n beker wyn op. Drink uit hierdie beker, elkeen van julle, sê Jesus. Dis my bloed wat vir julle sonde sal vloei. Nadat ek weg is, drink dit om my te onthou. En so sluit Jesus 'n nuwe verbond tussen God en mense wat in Jesus glo. Wanneer ons in Jesus se naam die brood eet en uit die beker drink, dan onthou ons dat God sy seun gestuur het om ons van ons sonde te red en aan ons die ewige lewe te gee. Toe sê Jesus, oor 'n kort rukkie moet ek van julle af weggaan. Julle kan my nie volg nie, maar voordat ek gaan wil ek julle herinner. Julle moet mekaar lief hê soos wat ek julle lief het. Maar toe vra die disippels, Here, waarom kan hy ons nie volg nie? U weet ek sal my lewe vir u gee. Maar Jesus antwoord vir Petrus, sal jy regtig, Petrus? Voordat jy môreoggend die haan hoor kraai, sal jy 3 keer sê dat jy my nie ken nie. Ek, sê Petrus vir Jesus. Sê dat ek Jesus nie ken nie, nooit. Die disippels is bang, omdat Jesus sê dat hy gaan weggaan. Maar Jesus sê, moenie bang wees nie. Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Ek gaan hemel toe om 'n plek gereed te maak vir almal wat op my vertrou. Ek sal God vra om vir julle die Heilige Gees te stuur, om julle te troos. Hy sal vir altyd by julle wees. Kom nou, dis tyd dat ons gaan. Hulle verlaat stil die bovertrek en loop deur die stad se maanverligte strate. Hulle gaan aan die oorste kant van die hek uit en stap oor die vallei na die tuin van Getsemane aan die Olyfberg. Jesus vra vir 8 van sy disippels om te wag, terwyl hy Petrus en Jakobus en Johannes verder saam met hom vat. Hierdie is vir my 'n hartseer nag, sê Jesus. Bly hier en waak, terwyl ek alleen gaan bid. O Vader, sê Jesus, as dit moontlik is,
Moenie dat ek ly vir al die mense se sondes nie. Ek sal egter ook doen wat u van my vra, bid Jesus. En toe Jesus teruggaan na Petrus, Jakobus en Johannes toe, kry hy hulle vas aan die slaap. Hy gaan nog 2 keer alleen weg om te bid, en elke keer wanneer hy terugkom, dan slaap sy vriende. Maar die 3de keer, toe sê Jesus, word wakker, dis tyd julle. Die een wat my gaan verraai, hy is op pad. Terwyl Jesus nog so praat, storm Judas die tuin in met 'n groep mense agter hom. Hy soen vir Jesus as 'n teken, sodat die soldate weet vir wie om te arresteer. Wees gegroet, meester, sê Judas. Toe die soldate vir Jesus gryp, trek Petrus dadelik sy swaard uit en kap een van die diensknegte se oor af. Petrus, bære jou swaard, sê Jesus. Dink jy nie dat ek tot God kan roep om duisende engele te stuur om my te beskerm nie? Die skrif sê dit moet so gebeur. Jesus raak sag in die diensknegt se oor en genees hom. Toe die disippels sien dat Jesus hom sonder teenstand laat arresteer, hardloop hulle vir hulle lewe. Die soldate vat toe vir Jesus terug Jerusalem toe, dieselfde stad waar die mense hom dae tevore so toegejuig het.